Ah yes, baie dankie. Al die resepte is op die coaching platform. So raak betrokke daarsom. My WhatsApp nommer is op die fotoprofiel. So ek het twee opsies. Die eerste opsie is 'n uur video call op WhatsApp waar ons kyk na jou kroniese en metaboliese gesondheid. Ons bespreek ook die carnivore en die keto word dieet. Die ander opsie is 'n halfuur waar ons nie genoeg tyd gaan hê vir metaboliese gesondheid of kronies nie, maar ons gaan wel na al jou vrae kan kyk. En ons behandel die carnivore en die keto word dieet. Wat kry jy daarna? Jy kry toegang tot my coaching platform waar ek broadcasts doen van resepte. So ek gee jou ook al my resepte wat ek het. En vir 30 dae het jy toegang tot my WhatsApp en voice notes en tekst. So oorweeg dit. Ek stap ook op 'n pad van accountability met jou. Met ander woorde, jy stuur 'n bord foto van wat jy eet elke dag, elke ete, en ek kyk daarna en ek stuur vir jou wat ek eet. En ek kan dan aanbevelings ook vir jou maak. So oorweeg dit. So dit help baie vir accountability. As jy weet daar's iemand wat aan jou dink, aan wat se besluite jy neem in terme van jou kos. Daar is ook die moontlikheid van opvolgkonsultasies en my kliënte vind dit baie van baat.